Daar kom die besoekers, die magtige Roos van Wellington. Roses United wat die veld vat. Ja, Roses wat vandag in hulle wit truie sal speel, die besoekende truie, omdat beide in rooi truie speel gedurende die kompetisie. Maar daar kan ons sien kaptein wat daar op die veld is. Dis die tuisspan wat daar op die veld kom, opgestap onder leiding daar van die kaptein meneer Haas, Edward Haas. Kerswin, daar sien ons die spelers wat nou op die veld kom, lekker rustig in hulle formidabele rooi truie en alles lus vir die wedstryd. En dit is waarvoor ons almal gewag het, vir hierdie afskop wat binne enkele oomblikke gaan plaasvind. En kom ons kyk wat gebeur by die volgende 40 minute. Bal wat daar pragtig afgeskop word. Marines wat hom daar in die lug gaan haal. Goeie brug afgebring. Nou word daar gespeel. Zing wat daar ingaan, Zingita. Voorspelers het gepraat van hierdie man, baie rustig kom Gerswin, nou gee oor aan gee. Gerswin lyk nou oor aan gee. Nou was 'n moeilikheid, die spoedvraat wat daar gaan. Wat gaan hy maar vandaan doen? Hy kry die ondersteuning. Gerswin die perd gooi binne toe en kan nie glo wat te begin hierso. Henrico Jacobs. Kyk sake uit daarso. Nou kom hy vorentoe. En die vlag is omhoog. Die vlag is omhoog. Gaan hy weer terug vir Nazir Bam. Beskikbaar vir Afrika, lang aangee en hy vind Mfundisi. Rolskopie Mfundisi, steeds Mfundisi. Vorentoe en Marines gaan hom op die haal. Marines is hoor. Briljant gedoen. Aan die regterkant, weer laat te gaan. Dan kom hy hierdie keer Oswin Mentor. Mentor. En hy stamp 'n man plat en hy sê die Roostuiners vol laat te gaan. Kom hy uit na die buitekant toe en Cookson is hoor. Briljant teruggeslaan. Wag vir hom om uit te kom. Nou is word Fortuin oor aangee Cookson. Hy sien die buite vir Pisset. Gaan hy oorval? Ja, hy val oor. Wat 'n pragtige drie daar deur Durant Persent. Val hier in die hoekie oor. Vang die Villiers man in die slaap. Altyd die man waarna toe hulle kan gaan, die staatmaker met die skopskoen. En hierdie ene skop van rondom 35 meter, hy tref hom. Die vlag gaan op natuurlik. Telling wat daar aanskuif, 18 punte teenoor 12 en Worcester Villagers voor met 6 punte. Skeidsregter sê los die bal, laat te gaan. April, hy gaan as oorgeval en niemand anders as Mark Andries, speler van die wedstryd verlede week. Sal ek sommer myself hanteer, seker maak dat ons 3 punte kry. En hy sit hom tussen die pale deur gemaklik. Hardloop hy agtertoe. Ja, plaasvervanger Aldrin Cornelissen wat op die veld is. En nou aangegee. Hier is sterk man, die agste man. Kloete, bal beskikbaar en hy gaan oorval, dis maklik. En dan die eerste 3 wat aangeteken word deur die spoedvraat. Batted Boys in hierdie tweede helfte. Goeie geleentheid nou. Afrika is nou in 'n beter veldposisie natuurlik om die bal deur die pale te jag en nou moet voorsprong natuurlik te vat. Ja, hy gaan net so maak. Hy tref hom. En die telling wat aanskryf is 24 punte, Worcester Villagers. Penalty voordeel wat daar vir Roses is. Hulle gaan kyk om punte aan te teken. Hoor aangegee, pragtig ingesny daar deur Jerome Fortuin en is April wat onder die pale gaan kuier en wat 'n ommekeer. Goed, Roses wat graag hierdie een sal wil hê. Oh, en is Karel Tarental wat sy oog van die bal afhaal. En wat sê die skeidsregter? Dis die einde van die wedstryd. En is die Roos wat die Villa mense kom stil maak hier in Worcester, 29-24.